Goeiemôre. Wanneer laas jy die boek Rigters gelees? Dis 'n bietjie soos Game of Thrones. Dit vertel die storie van die volk van die Here wat oor en oor van die Here vergeet. Hulle vergeet van die Here en dan dien hulle ander afgod en dan kom hulle in die moeilikheid, dan vra hulle weer die Here vir hulp, dan stuur die Here 'n rigter om hulle te help en dan word hulle gered en dan vergeet hulle weer van die Here. En wat eintlik gebeur is, die patroon van die Rigtersboek is eintlik maar die patroon van die mens. En wanneer daai patroon oor en oor en oor in jou lewe plaasvind, raak jy so verward, jy weet nie meer wie is God nie. Jy verwar God met die afgode wat jy dien. En dis presies wat met hulle gebeur het. En wanneer jy 'n swak selfbeeld het, jy verstaan nie mooi wie jy is nie, en jy het die verkeerde idee van wie God is, as jy dit kombineer, die eintlike storie van hopeloosheid. En daarom is dit so belangrik vir elkeen van ons om seker te maak, ons weet wie is die Here, en ons het die regte idee van God, en ons kombineer dit met 'n gesonde selfbeeld, want dit vertel 'n storie van hoop.